Is. Iemand sê nou buite daar vir my dat verlede jaar met hierdie geleentheid het ons lekker nat gewees. Weet jy wie van hulle dit nog kan onthou? Maar ons het 'n vriend gehad in Pretoria wat altyd gesê dat die neerslag is dat hy ook aan die jaar. Ons is baie dankbaar vir die heerlike dag wat ons het. Ons het elkeen van julle wat hier is. Ek het die voorreg gehad om hierdie kwaliteitsbeheer toe te pas. So ek het al een van die pannekoeke gekry. Ek het nie betaal daarvoor nie. So ek wil nou sê wat hulle sê. Die pannekoeke is heerlik. Maar al het ek ook betaal daarvoor, sou ek nog steeds gesê dis heerlik. Baie dankie daarvoor. En so sien ons uit, vriende, na alles wat ons vandag met mekaar gaan deel. Want hierdie dag is nie moontlik as daar nie 'n klomp mense is wat hande opsteek, boue oprol en met moe en seer voete vir 'n week lank in die bed klim nie. En daarom wil ek sommer van my kant af sê, baie dankie vir elkeen wat op een of ander manier betrokke was by die reëling, die organisering, die werk vooraf en ook vandag en ook daardie tyd by die opruim. Ek het nie mense wat hier inkom en nou klompie rand spandeer en weer huis toe gaan besef wat lê in so 'n dag se organisering nie. So ek wil vra, kom ons sit ons hande by mekaar en vir almal wat 'n aandeel gehad het, sê ons net heerlik dankie. En natuurlik is ons as gelowiges by mekaar om fees te vier. En daarom weet ons dat dit ook net moontlik gemaak word deur die teenwoordigheid van God in ons lewe. En ek wil vir jou vra om sommer net waar jy staan of sit, jou oë toe te maak, behalwe diegene wat daar pannekoek bak of draai, julle moet maar liewer net aanhou werk met wat julle besig is en luister in, dan sê ons ook vir die Here dankie vir hierdie dag. Vader in die hemel, aan U kom al die lof, die eer, die dank en die aanbidding toe, want U is ons koning. U is die een wat vir ons lewe gee en ons oproep om op die lewe wat U vir ons gee, voluit te kan leef. En op 'n dag soos vandag, Here, sê ons vir U baie dankie vir die voorreg wat ons het om U kinders te wees. Wil U vir ons seën, wil U gee dat dit wat ons ook vandag met mekaar deel in ons geselskap, ons gesprekke, dat dit sal wees tot eer van U naam en tot opbou van die koninkryk. En ook die fondse wat ons by hierdie geleentheid insamel, weet ons is eintlik maar net 'n gawe uit U hand en wat U vir ons ook as gemeente gee om te sê, bou my koninkryk hier waar julle moederbergskap as deel van my kinders hier op aarde. Daarom, Here Jesus, bring ons aan U die eer, ook vir dit wat vandag gebeur, en bid ons dat U vir ons sal seën in ons saam wees. En ons doen dit, Heilige Gees, omdat U in ons is en saam met ons leef, ook in elke ding wat ons vanmiddag en vanaand met mekaar kan deel. Ons vra dit in U naam. Amen. Vriende, in ou taal sal ek nou sê, ek verklaar die kos en kuiermark amptelik oop en aan die hand. So geniet dit.